Goeiedag, welkom by nog 'n Love Catching video met my, Anthony. Vandag gaan ek saam met jou gesels oor trek inspirasie uit jou foute uit. Nou, dit klink iets wat regtig waar nie eintlik sal werk nie, nee, as jy dink daaraan. Maar dit is eintlik 'n manier om beter te vorder in jou lewe in. Baie kere kan jy by tye kom in jou lewe waar jy 'n besluit moet maak en dan maak jy die verkeerde besluit en dit regtig waar dit draf af in 'n fout in en op die ou end verstaan jy nie hoekom sekere dinge nie wil uitwerk vir jou nie. Maar jy kan altyd uit jou fout inspirasie trek. Jou foute is daar om eintlik vir jou rigting te gee. Glo dit of nie. Dit is daar om vir jou te wys wat jy kan doen en nie kan doen nie en hoe om iets te doen wanneer jy dit nie kon doen nie. So op die ou end sal jy sien dat jy regtig waar vorentoe sal gaan wanneer jy leer uit jou foute uit. Dit is hoekom foute daar is vir jou en vir my. Niemand is perfek nie. So jy moet hier en daar so 'n bietjie foute maak om die ou end van die dag by die plek uit te kom waar jy graag wil wees. So jy sal sien dat wanneer jy 'n fout begaan, moet jy 'n stap agtertoe vat en vir jouself sê, maar waar het dinge verkeerd gegaan vir my? Dan ondersoek jy jou fout as ware en so sal jy sien dat jy by die punt sal uitkom waar jy 'n oplossing sal kry, waar jy gefouteer het en beter te doen in die toekoms in. Dit is wat jy moet doen. Ondersoek jou foute en jy sal sien hoe jy inspirasie daaruit kan trek.